Hallo julle mooi mense, welkom terug by my kanaal. My naam is Olga en ek hoop julle het 'n fantastiese dag vandag. En ons is nog steeds besig met Sarah Young se Jesus Luister se daaglikse gewyde. Kom ons kyk wat se vers ons vandag moet lees. En vandag is dit die 7de Januarie en dit is Psalm 29 vers 2, Psalm 29 vers 2, Psalm 27 vers 4, Psalm 27 vers 4, Filippense 4 vers 19, Filippense 4 vers 19 en Filippense 4 vers 12. Kom ons spring in en kyk wat sê die Bybel. Ok, in Psalm 29 vers 2 staan daar: Prys die Here om die eer van sy naam, buig voor die Here by sy heilige verskyning. En Psalm 27 vers 4 staan: Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel. En dan Filippense 4 vers 19. 4 vers 19. En my God sal ek elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbare rykdom in Jesus Christus. En dan die laaste een is Filippense 4 vers 12. En daar staan: Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê om te eet soveel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Jammer, julle mense. So kom ons lees wat die boekie te sê het. Heilige Here, ek aanbid U graag in die grootheid van U heiligheid. Die skoonheid van die skepping weerspieël iets van U self en dit gee vir my soveel vreugde. U is besig om U vil en 'n vee in my lewe uit te werk. Die goddelike kunstenaar wat sy skoonheid in my binneste te voorskyn bring. U verwyder al die pyn en rommel uit my lewe en maak plek vir u Gees om ten volle daar te kon woon. Help my om saam met u te werk en gewillig te wees om wat u ook al uit my lewe wil verwyder te laat gaan. U weet presies wat ek nodig het en u het beloof om alles in oorvloed te voorsien. Ek wil nie my sekerheid en in my besittings laat berus nie, ook nie daarin om alles my sin te kry nie. U leer my om u alleen te vertrou en in u liefdevolle teenwoordigheid vervulling te vind. Dit beteken dat ek met baie of met baie met sorry julle, dit beteken dat ek met baie of met min materiale dinge tevrede moet wees, om wat u ook al vir my kies, as u wil vir my lewe te aanvaar. In plaas daarvan om te gryp en te beheer, leer ek om te ontvang en te laat gaan. Om gereed te wees om van u te ontvang, moet ek u meer vertrou in alle omstandighede. In die pragtige naam Jesus. Amen. Baie baie dankie dat julle hier was vandag en julle ondersteuning is baie baie waardeer. En ek wil net vir almal sê baie dankie vir die thumbs up en vir die subscriptions. Dit beteken vir my ook baie. En onthou net, julle mense, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Sien julle weer môre. Totsiens.